Ja, Baba, ons is nou hier by jou ex se huis. Kom, jy kan maar uitklim. Jy praat mos ja van jou ex. Nee, Toufiq, ek is moeg ook van Jalja, hoor, van die ex. Die man is by die huis, hy staan sy kar, hoe kan sy iemand stop? Nee, sy breek aan Jalja van hom. Sy praat Jalja wat hy doen en wat ek hier doen nie. Nee, Toufiq, so klim jy uit. Weet jy, as sy maan, as sy maan, hy nou hier uitkom nie, dan gaan sy maas ek van my kak van die Jalja. Nee, baba. Hy kan rol. Maar gaan, ek drop jou, ek sal jou later. Ek wil nie my ex sê nie, hoe kan jy van my in toe breng dat? Ek praat aan jou, ja, van hom. Praat ek van hom paie? Nee, ek is ook nog. Kinder, al het cameras, ja, hulle kan sien ons dan, ja, die man gaat denk ek stok vir hom. Ja, ek drop jou hier, gaan sê hallo. Nee, fok, gaan sy, rai, kinder. Sy was ook niks vir hulle, as ons niks sal doen. Rai, man, sy maak hem eens uncomfortable. Nee, baba. Baba, rai. Hy moet jou as hy sê, man, nou hier uitkom, hoe, ek sê, as hy, as die psychopathetic. Rai, kinder. Sy praat heel ja van een ek. Ek gaan nie weer van hom praat, rui. Okay, ek gaan nooit van hom meer rui. Ek gaan rui. Rui nou, die camera's kan sieke tot aan die kaars sien. Fokken rui.